kry, maar dit ek uitgespuit. Hoekom is jy so sportle, jy nie wil kom dans nie? Hendrik, jy en oom Hans het gaan vis vang. Geen vis sal byt met die party wat hulle daar gehad. Oom Hans, ek het hom vergeet. Oom Hans het nou net by die huis gekom. Hy moes duim gooi. Want onder hierdie keer het jy te ver gegaan. Jy het hulp nodig. Ek gaan vir jou 'n afspraak maak by 'n sielkundige. Waarvoor? Waarvoor? 'N Man wat gaan visvang en terugkom met 4 dosyn pannekoeke, 2 dosyn koeksisters, 'n brandblusser en 'n stel retreats in sy kar en homself meneer Boepies van die Vaal noem, het hulp nodig. Of jy gaan na daai sielkundige toe of ek gaan terug na my ma toe. Môre, hier is maar sy kar se sleutels. Papie, ek gesê jy moet voor 12 terugkom, met ek bedoel gisteraand. Is dit nou tyd om hier aan te kom? Het Desi vir ma gesê nie, ek het by Sonja gaan slaap? Jy het wat? Pa het op my plek geslaap, ek het nie 'n keuse gehad nie. Ek gaan stort. Hulle sê, geweld is nie 'n oplossing nie. Maar dit is in tye soos die wat ek wens dat ek 'n man is. Dat ek jou en daai seun van jou met my vuiste kan opvoeter. Maggie? Jy seker is ek by die sielkundige moet gaan sien. Nee, wat klaar jy maar eerste. Ek het gehoor van die kompetisie. Geluk, pa. Dankie. Niemand anders in die huis dink jy is veel daarvan nie. Jy wil nie met my praat nie. En jou ma dink ek het ergens 'n skroef los. Dis niks. Ek was nie eens by 'n rivierpartytjie nie en Jolly se ma sê ek is so mal se haas. Wat lyk jy soos 'n Formula 1 racing driver? Dink pa so. Dankie pa. Ek moet volgende week Choppie Olivier se co-driver en navigator in 'n rally wees. Parys na Dakar. Hoor jy? En jy het jou borg gekry. Ja pa, 'n sponsor. Maar ons nou nie presies wat ons in gedagte gehad het nie. Wie is die bot? Die Vetkoek Paleis. Nou ja, wat is verkeerd daarmee? Nee pa, ons moet so 'n paar toegewings maak. Hulle sit op die oomblik 'n nuwe fiberglass body op Choppie se kar. Een wat lyk soos 'n vetkoek. Gaan julle nou 'n rally ry met 'n vetkoek op wiele? Ja pa, maar is daar nie so erg so Spakie en Boela nie. OK, hulle kar lyk dieselfde. Maar hulle moet aantrek soos hoenders. Wie is hulle borg? Raspansies red dot piri piri chickens. Klink vir my na 'n simpel rally. Maar sou raai vir die eerste keer pa. Ek het eintlik om hoor of pa nie dalk my naam op my helmet kan verf nie. Kan seker, hoe wil jy dit? Kom eens wat Jody Schechter en Superbane doen. Hierso ou met van Tonder. En hierdie kant co-driver and nav. Maar moet dit nie dieselfde wees as wat op die kant van die kar staan nie? In julle geval op die kant van die vetkoek. Nee pa, dis nog 'n toegewing. Al wat op daai vetkoek mag staan is die Vetkoek Paleis, 'n beter vetkoek vir 'n beter Suid-Afrika. Hallo daar. Geniet jy nog jou vakansie? So. Dis pa by die dokter. Jy kan maar sê sielkundige, ek het nie hang op daaroor nie. Ons het lekker gesels. Daai ou laat jy so op jou gemak voel, jy vertel hom alles. Maar sê as hy 'n hardkoppige geval kry, dan sit hy die pasiënt onder hipnose. Ja, ek weet, maar met my was dit nie nodig nie. Nee, ek het jou ma beloof ek sal mooi saamwerk. Dit was baie onverantwoordelik van pa om so by die rivier te kere te gaan. Pa het ons naam letterlik deur die modder gesleep. Ek skaam my dood as iemand by die college af van te hore moet kom. Ek is geskok en highly disgusted. Het jy nou klaar gepraat? Ja. Staan op uit my stoel. En jy vreet my nooit weer so uit nie. Net jou ma mag dit doen. Uit al die vrouens in die wêreld het ek haar gekies. Vir jou kon ek nie kies nie, ek moes jou vat. Ek het nog nooit my hand vir jou gelig nie, maar as jy my weer soveel lip gee, dan verkoop ek jou wragtig aan 'n Arabier. Ja, pa. Hou papie 'n bietjie koffie. Ja, asseblief. Met 2 suiker. Hendrik, terwyl die yster warm is, beleed haar sommer om na die badkamer toe te beset. Is nou daai stadium, sy antwoord jou terug voor jy nog iets gesê het. Ja, soos my oorlê Johanna. Sy het mos die gewoonte gehad om jou vraag te vra en dit vir jou ook te beantwoord. Maggie maak ook so. Waar was jy, Hendrik? Seker by die klub. Hoe laat moes jy terug gewees het? 10:00.
Ja, net so, ja. Maar jy weet, my oorlei Johanna, sy het mos eendag in so'n argument met haarself betrokke geraak. En ek het nie eers een woord gesê nie, toe verloor ek die argument. En toe gooi sy my met die kopie. Ja, dis die verskil tussen een man en een vrou. Een man dink, en dan redeneer hy, en dan praat hy. Een vrou, sy denkproces kan glad nie werk nie, tensy die speaker die hele tijd anders. Ja, ons klaar nou so wie. Maar wie hoe mis ek my, Johanna? Dit is nou al amper 7 jaar. Die leegte verdwijn nie, hy word net erger. Ja, ek sal toch so gelukkig wees as ek my ou Johanna weer net een keer kan sien. Al gooi sy my met die kopie. Shame, kom is reg. Ek moet Maggie meer waardeer. Ja, solank jy net nie ding is van jouself weer aan by die rivier maak. Wacht, gaan trek jylle twee so lang uit. Ek gaan nou nog jylle ietsie maak om te eet. As dan nie nie omgeen nie, ek dink nie ek sal een pannekoek of een koeksister in my lyf kan kry nie. Doe maar, ek het vroeg vanoggend al die rest vir Betty se boeldag gegee. Ek het myne al gister vir hom gegee. Nou toe gaan trek uit. Ek haar het om te gaan inkoopies doen as daar so baie mens is. En mens kry nooit wat jy wil hê nie. Was jy toe by die dokter? Of moet ek weer een spul stories oor soos die keer toe die tandarts toe moes gaan? Nee, ek was daar, ons het lekker gesels. Ek wil net sê... Hallo, Dol. Kan ek het vir jou in die kombuis gaan sit? Wat die fooi van die sielkundige ook al is, dis elke cent werd. Vaar ou boot met die rally. Hy sit kut, baie stupid. Ons kan seker net bly wees, hulle borg is nie 'n onderbroekfabriek nie. Nielsie, da's room is op die tafel, maar was net eers Johanna, hoor. Dankie, Tilly. Wat is hulle brafabriek? Hendrik, hy is helemaal te klein om jy kleedkamerpraatjes te praat. Ja, ons praat van ou boot. Oh. En ek het nou net met die sielkundige oor die foon gebracht. Wat sê hy, wanneer is my volgende afspraak? Hy sê hy wil jou nooit weer sien nie. Kom, ons het nou so lekker gesels. Nee, hy sê sy professionele opinie is dat jy 'n doodgewone, hardkoppige, selfsugtige, chauvinistiese myner is, wat een te veel by die rivier ingekryd en jou selfs as 'n vark gedraagd. Met ander woorde, wat hy probeer sê is, ek is nie sensitief nie. Nee, Hendrik, wat hy sê, is dat jy baie goed geweet het wat jy by die rivier aanvang, en dat ek alle reg in die wêreld het om vir jou kwaad te wees. Ja, oké, okay. Maar ek slaap hier weer op die bank. Ach, en ek is ook nie meer lus om so vies hier rond te loop nie, dit beduivel net allemaal in die huis. Nee, ek sal my ook van nou af oordentlik gedrag. So. Goed, meneer Boepes. Maar dit het ek ook al van tevore gehoor, maar goed, ons vergeet af. En jy ontstel nie weer vir hy so nie. Sy is maar net 'n kind. Sy het toch nie gedink, ek gaan haar regtig aan haar bier verkoop, he? Nee, maar sy sê sy het haar skoon naar geskrik. Sy sal nooit weer so chickie wees. Pa, Jolly het gebel. Ou boet het groot probleme. Het wil die vetkoek gerol? Nee, pa. Sy wil weet of pa hom kan gaan haal. Hy en Choppie het geloof vreselike stryery gehad. Maar jy kan sommer saam ry. Waar is hy? Maffie King. Maar dis helemaal die verkeerde richting. Ek dacht dan hierdie rally is van Parys na de A. Maar vergeet, ou boet is die navigator. Ach, sies toch. Hy het seker die kaart onderste boge. Net nou dat het gewoond is dat jy hier is, is het alweer tyd vir jou om terug te gaan. Ek sien nogal uit na die rustigheid van die college, ma. Hy is, het gaan nie altyd so dol hier nie. Jy weet nou, met al die afdankings en die myne wat so toemaak, is jou pa onder 'n bietjie stres. Is seker so, maar ek moet sê, het voel nogal aardig as mens by die huis kom en jy het nie eers meer 'n kamer nie. Hier's Riekie en Nielsie het niemand nie. Riekie se ma het mos vir Nielsie in 'n boks op die plot gekry. En toe sy verlede jaar aan kanker dood is, toe die stiefpa verdwaai. Net na die dag kryk hulle hier agter die garage, waar hulle snik soos hulle huil. En toe ek vra, hoekom huil hulle? Toe sê Riekie, hulle kan nie meer onthou hoe lyk hulle mamie nie.
Shame, maar dit is so tragies.